Mr. D. Right. Life story. Yeah. Maar okay. Hier gaan ons. DJ Kelvin, hold it, hold it. Ek weet jy moet ek hater of my lewe baat. Is swaar as jou eie family jou wil haat. Kak praat, onderskat, hy is 'n swaar saak. Afkraak, hulle dou dat jy dit nie gaan maak. As ek die kali sit wat moes gebeur het. 22 jaar deur die fake wat my verneuk het. Ek weet dit, is goed te wat ek praat, die bro, ek meen het. Die pyn het my 'n man deur die trauma moes geleer het. Yeah, pyn is tydelik, kom ek verduidelik. Dis hoe dit diep slaan, sê my nou wanneer eindig het. Niemand verstaan nie die huile wat ek uitdruk. Toe ek gefail het, gehuil het ouma wat my gebyl het. Jare word die waarheid weggesteek, nou ek de beide het hoor 'n toppie wat die man kan staan, die bro en net verdwyn het. Jare moes ek net my innerlike self aan een gestryd het. Vandag bring hulle waarheid uit, die toppie moes gebly het. Huh. Gee 'n blunt vir die bou wil ek die meditate. Ek was geëdukeerd deur ouma op dieselfde tyd. Sy het gestiek aan my kant, sy was my sellotape. Baie wat die russie wil my dood tydelik celebrate. Dankie mami vir die waarheid wat die nader bring. My toppie lewe nou nog laat my eintlik hindink. Ek dog aan 2015 het die man se kus gesing. My lewe was 'n zougie, laat die hele storie sleg klink. Dit maak seer, die hele bou is hartseer. Ek gaan deur goede wat my swak skeer. My plak breek, leuns wat my afsmeer. Hartseer, kyk wat gaan ek als deur. Dit maak seer, die hele bou is hartseer. Ek gaan deur goede wat my swak skeer. My plak breek, leuns wat my afsmeer. Hartseer, kyk wat gaan ek als deur.